Goeiedag almal, ek is Manie van Bloemfontein. Dit is vandag donderdag, die 16 Oktober 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê, Louis Liebenberg se eiendom kom onder die hamer. Nuushooftrekke vir vandag, geweld by universiteite, vlam weer eens op. Louis Liebenberg se eiendom kom onder die hamer. 30% van Suid-Afrika se vliegtuie werk aan die polisie. ANC se rekeninge word bevries deur die Balje. Luan Monique hardloop 'n droommyl in die Eikestad. Pakistan wen SA Proteas in crickettoets. Nou word die vermeende diamantbedrieër Louis Liebenberg se bates opgevuil van bokhorings en 'n broek tot mynmasjinerie. Die aanlyn veilings het Dinsdag begin. Dit is deel van die proses om geld terug te kry vir die duisende beleggers wat glo deur Louis Liebenberg bedrieg is. Die bates wat onder die hamer kom, sluip persoonlike besittings en luukse goedere in. 'n Verskeidenheid van persoonlike goedere is ingesluit soos 'n gitaar en klankversterker, 'n geraamde portret van oud-president Jacob Zuma en selfs 'n gemsbok horing, 'n koede horing en die broek. 7 motors en verskeie eiendomme, onder meer Liebenberg se kantore in Kempton Park, word ook opgevuil. In die veilingsbrosjures word verskeie antieke meubels, onder meer skrywerslesenaars, aangedui. Liebenberg het ook glo beleggers se geld aan luukse items, onder meer kreerrande bestee. Hy en sy vrou Daisy staan saam met 7 mede-beskuldigdes reg op aanklagtes van bedrog, diefstal, afpersing en geldwasery. Die Hooggeregshof in Pretoria het in September die finale beslagleggingsbevel aan die eenheid toegestaan. Die bevel het betrekking op die sowat 4 miljoen rand plus rente wat in 'n Standard Bank rekening in die naam van Zenco Care gehou is. Die Valke se ondersoeke het egter getoon dat geen ware diamante bestaan het nie en beleggingsgeld gebruik is om vroeëre beleggers te kan betaal. Verskeie veilingshuise is betrokke by die verkoop van Liebenberg se bates. Bidder's Choice en BSL Services het veilings geadverteer wat spesifiek die bates van Liebenberg en sy verwante maatskappye lys. Liebenberg en sy mede-beskuldigdes sal op 25 November weer in die Landdroshof in Bronkhorstspruit moet verskyn. Kommer heers oor die vlaag van geweld wat by sommige universiteitskampusse landwyd tuister, soos sê Boetie Manamela, minister van Hoër Onderwys en Opleiding. Manamela en amptenare van sy departement het gister in die parlement verslag gedoen oor die jaarverslag vir die 2024-25 boekjaar van die departement en sy entiteite. Manamela se opmerkings oor geweld het gevolg nadat hy Bogeletsie, komiteevoorsitter, sy en ander LP's se erge kommer oor die protesoptogte by die FHI en die IV te kenne gegee het. Letsie sê universiteitsgeboue is die afgelope dae by die FHI afgebrand, terwyl 'n gebou ook op die IV se Kwakwa kampus afgebrand is. Volgens hom het 3 studente ook sedert Julie vanjaar by die Durban Universiteit vir tegnologie gesterf. Dinsdag het ons ook wakker geskrik met die nuus dat 'n student by die Nelson Mandela Universiteit na rooftog gesterf het. Volgens hom is 6 tot 7 geboue by die universiteit se reeds in optogte afgebrand. Die skade beloop na raming tussen 150 miljoen rand en 500 miljoen rand. Die FHI bestuur sal vandag 'n verslag aan Manamela oorhandig oor hoe hulle onder meer die konflik met studente sal probeer oplos en die akademiese program kan hervat. Suid-Afrika kan sleg opreg tot blywende vrede in die Midde-Ooste bly as hy bydra dat sy diplomatieke betrekkinge met Israel sal herstel, soos sê Corneille Miller, leier van die VF+. Suid-Afrika se ambassade in Tel Aviv op 17 November 2023 gesluit om sy ontevredenheid te kenne gee met Israel se oorlog in die Gaza-strook. Sedertdien is dit verskeie oorde gevra dat die regering Israeliese ambassade in Pretoria sluit en diplomatieke betrekkinge met die Midde-Oosterse staat heeltemal moet opskort. Die parlement het ook 'n mosie aanvaar dat die ambassade in Pretoria ook gesluit moet word. Volgens Miller was die sluiting van Suid-Afrika se ambassade in Tel Aviv op 'n algehele gebrek aan diplomatieke toewyding om die konflikte daar te help oplos. Amerika het Suid-Afrika verlede jaar skerp gekritiseer, onder meer die saak wat hy by die internasionale geregshof, die Wêreldhof, teen Israel aangemaak het en weens volksmoorde in die Gaza-strook. Makashule Ghana, Rais Mzansi LP, sê dis skokkend dat minder as 30% van die polisie se 38 vliegtuie en helikopters landwyd in 'n werkende toestand is, terwyl misdaad in die land voortduur. Misdaad bly een van die algemeenste vrese wat deur Suid-Afrikaners gedeel word, ongeag ras, klas of ligging. Dit is dus 'n groot krisis ter SABD slegs 11 uit 38 vliegtuie en helikopters in sy besit in werking het. Dis minder as 30%
van die vliegtuie en helikopters in hulle werking. 5 vliegtuie en 6 helikopters is operasioneel, terwyl 27 onderhoud ondergaan. 1 helikopter en 1 vliegtuig is onherstelbaar beskadig. Boonop het Koördinator LER vir gemeenskapsveiligheid in 'n sessie in die Oos-Kaapse provinsiale wetgewer te kenne gegee dat die hele provinsie slegs 1 polisiehelikopter het wat hulle bedien. Die haglike toestand van die SAPD se lugvleuel voorspel niks goed vir die stryd teen misdaad, is daar gesê. Gwedi Mantashe, ANC-voorsitter, kon nog nie veel uitrig om dele van die Zondo-kommissie se verslag oor staatskaping, waarin sy naam genoem word, te laat skrap nie. Die Hooggeregshof van Johannesburg het Mantashe se aansoek van die hand gewys, omdat hy volgens die regter nie die regte prosedure gevolg het nie. Toestemming moet verleen word voordat die verrigtinge ingestel word. As dit nie gedoen word nie, moet die aansoek van die hand gewys word. Die Zondo-kommissie het in sy verslag aanbeveel dat ondersoek gedoen word na die veiligheidsopgraderingswerk wat by die maatskappy Bosasa, wat by staatskaping betrek is, glo gratis by Mantashe se woning gedoen het. Mantashe die hof versoek om die bevindinge te laat hersien. Mantashe moet ingevolge artikel 47 van die wet op Hoër Howe 10 van 2013 toestemming van Molemela kry om Zondo in sy hoedanigheid as voorsitter van die kommissie te dagvaar. Die ANC se geldsake is weer in die soeklig. Die partye en die Nzulkweni het in 2023 'n ooreenkoms bereik oor die werk wat die maatskappy vir die ANC se verkiesingsveldtog in 2019 gedoen het. Die skikking van R190 miljoen is gestruktureer as 'n reëling wat die ANC sy skuld sou skik deur die aankoop van verkiesingsveldtogmateriaal. Die ANC sal die aangeleentheid in die hof betwis. Die Hooggeregshof van Johannesburg en die Appelhof het destyds en Nzulkweni se guns beslis dat die ANC die maatskappy die geld skuld. Die ANC het verlede week 'n dringende aansoek teen Nzulkweni by die hof ingedien om die afdwinging van die skuldinvorderingslasbrief van meer as R85 miljoen te keer. Die handelsprotokol wat die Chinese mark vir die eerste keer vir 5 verskillende Suid-Afrikaanse steenvrugte oopstel, is as 'n reuse deurbraak bestempel. John Steenhuisen, minister van Landbou, en Soon Meijun, Chinese minister van Algemene Administrasie van Douane, het gister die mylpaal handelsprotokol ooreenkoms in Shanghai, China onderteken. Die ooreenkoms stel die Chinese mark vir die eerste keer oop vir Suid-Afrikaanse appelkose, perskes, nektarien, pruime en pruimedante. Steenhuisen het in 'n verklaring gesê, die protokol is 'n reuse deurbraak vir Suid-Afrikaanse vrugteprodusente en uitvoerders op 'n tydstip waarin diversifikasie noodsaaklik is vir ons land se bou en veerkragtigheid. Suid-Afrika is sedert Augustus onderhewig aan 'n invoertarief van 30% deur die Trump-administrasie van Amerika. Die opening van die Chinese mark kan sowat R400 miljoen vir ons oor die volgende 5 jaar ontsluit, 'n syfer wat geprojekteer word om oor die volgende 10 jaar te verdubbel, so lei die verklaring. Ons is van mening dat die intree-uitvoerseisoen van 2025-2026 nagenoeg R28 miljoen kan ontlok en R54 miljoen in 2027 seisoen. Steenhuisen het in sy bespreking met Meijun ook die hervatting van handel in beesvleis uit sekere Suid-Afrikaanse streke aangeroer, asook vordering wat betref oor packing closure. Byna 80% van alle township ondernemings is nie as formele ondernemings geregistreer nie, so wys Standard Bank sy eerste navorsingsverslag oor die informele ekonomie in townships. Hulle is dus nie vir BTW of ander belasting geregistreer nie, of as 'n amptelike werkgewer geregistreer wat aan arbeidswetgewing moet voldoen nie. Standard Bank het sy eie navorsing gaan doen deur 'n steekproef aan informele township ondernemings met 'n jaarlikse omset van tussen R100,000 en R50 miljoen, wat meer as 7,500 werksgeleenthede verteenwoordig. Wat kontant in die bankrekening betref, wys die verslag die meeste ondernemings ontvang inkomste via bankrekening sowel as kontant, 'n oorheersende transaksie metode bly. Hulle gebruik ook mobiele geldplatforms, maar die gebruik van informele bankdienste word beperk deur hoë tariewe, 'n gebrek aan deursigtigheid en negatiewe ervarings. Tot 49% van die ondernemings is by huise of motorhuise, 25% op die sypaadjies, 11% in kommersiële geboue, 8% op 'n nywerheidsperseel en 6% in 'n kantoorgebou. Die Suid-Afrikaanse ondernemings word tipies gekenmerk deur 'n tradisionele reaktiewe benadering. Die bedrywighede van die Nasionale Loterykommissie, die NLK, is aansienlik uitgebrei en die tydsduur met 5 jaar verleng. Dit volg nadat president Cyril Ramaphosa 'n wysiging aan die proklamasie by die ondersoek onderteken het. Die nuwe proklamasie wysig die oorspronklike ondersoek op 2 maniere. Eerstens verleng dit die tydperk van die ondersoek met 5 jaar, met die SOE in staat stel om bewering van ernstige wanadministrasie te ondersoek. Tweedens is nog 21 kategorieë van die verkryging en kontraktering
deel van die ondersoek. Dit sluit 'n wye reeks dienste in, waar beweer word dat die verkrygingsprosedure verontagsaam en belastingbetalersgeld misbruik is. Die SOE is nou gemagtig om te ondersoek of die verkryging vanaf kontraktering van hierdie dienste regverdig, deursigtig, mededingend of koste-doeltreffendheid en as dit strydig was met die wetgewing, opdragte van die Tesourie of die NLK se eie beleid en prosedures is. 5 lede van die junior Springbokspan, wat vroeër vanjaar die 120 wêreldbeker toernooi in Italië gewen het, is in die Suid-Afrikaanse Rugby Unie se onder 19 akademiegroep ingesluit, wat einde Oktober in Europa sal toer. Die groep van 36 sal Woensdag by die Stellenbosch Akademie vir Sport, die SAS, saamtrek. Hulle sal 'n week later aan die noordelike halfrond vertrek, waar hulle 2 wedstryde in Frankryk en nog 1 in Ierland sal speel. Die junior bokke sal volgende jaar in die 120 rugby kampioenskap speel, voordat hulle wêreldbeker kroon in Georgia gaan verdedig. 17 van die spelers wat die SA onder 18s in 2024 verteenwoordig het en 9 wat verlede jaar sy SA onder 18 span geskies is ook in die groep ingesit. Kevin Fourie Junior bokke se afrigter sê dat die komende kamp in Stellenbosch en oorseese toer van 2 weke die spelers 'n wonderlike geleentheid bied om te reis en 'n span te help bou. Loan Monique breek gister aan die wenlind toe hy droomyl afgelê het in die dagbreek straatmyl in Stellenbosch. Sy wentyd was 3 minute 59.12 sekondes. Monique het vroeër vanjaar die 1500 meter titel op die Suid-Afrikaanse kampioenskap ook verower. Buiten van 'n Westhuizen het in 4 minute 1 sekonde tweede geëindig en Duan Wade Farro was derde in 'n tyd van 4 minute 2.9 sekondes. Dion Lee Hendricks, wat die vorige 2 jaar die wenner was, het 5de klaargemaak. Die dagbreek straatmyl is vir die 15de keer in die Eikestad gehardloop. Dit word aangebied ter ere van wyle Dr. De Villiers Lambrecht, wat in 1964 die eerste Suid-Afrikaanse atleet was wat 'n droommyl gehardloop het. Johan Fourie het in 1982 die eerste straatmyl in Suid-Afrika gewen. Lambrecht was ook 'n oud dagbreker gewees. Pakistan het met die draaier Nouman Ali in die spits die Suid-Afrikaanse span gister met 93 lopies in die eerste toets in Lahore gewen en so 'n einde aan die Proteas rekordzegetoog van 10 agtereenvolgende oorwinnings gemaak. Hulle is in die 13de beurt na middagete vir 183 uitgebul. Ali het 4 vir 79 in die tweede beurt laat kantel en is vir sy wedstrydontleding van 10 vir 191 lopies in 63 bilbeurte as speler van die wedstryd aangewys. Dit was op 55 vir 4 toe die inkomende kolwer Tristan Staats op 2 lie lank daarna op sy eerste glip van Ali se bilwerk gevang is nie. Ryan Rickelton en Dewald Brewes het na die vroeë paaltjies vasgeskop met 'n vennootskap van 73 lopies om die 5de paaltjie aangeteken. Brewes wat op 54 gestaan het van 54 balle het ouer gewoonte aanvallend gekolf. Ryan Rickelton op 45 het sy 50-tal net misgeloop toe in die voorlaaste beurt voor middagete op die eerste glip van Shahid Khan se bilwerk uitgevang is. Dit was die oggendskof vir 137 vir 6 se 4de paaltjie. Khan wat 2 vir 28 het ook die eerste paaltjie na middagete gekry toe hy vir Senoran Metosami op 6 BVP betrap het. Die tweede en laaste toets begin maandag aan Rawalpindi. Die draaier Keshav Maharaj het hom reeds by die groep heraangesluit nadat hy van 'n liesbesering herstel het. Andre Agassi sê die ongelooflike begaafde Amerikaanse tiener Leonard 10 beskik oor die rou talent en geestelike staal om een van die wêreld se voorste tennisspelers te kan word. Agassi, 'n 8-malige Grand Slam wenner wat in 2006 uitgetree het op 'n geselligheid in Hong Kong, het met lof gepraat oor sy jong landgenoot wat wyd as een van die opkomende sterre in manstennis beskou word. Hy het die sport heeltemal fenomenaal goed geleer. Hy moet sekere fisieke beperkings teenoor ander ouer ouens oorkom wat groot en krag betref, maar hy is reeds baie jonk. Die 55-jarige Agassi, wat in Hong Kong is vir die Prudential Next Gen Assist toernooi, sê hy is veral beïndruk met hoe kalm 10 in die hitte van die stryd bly. Agassi vergelyk hom met Australië se nommer 7, Alex de Minaur, wat 7 jaar ouer is as 10. Hulle is ouens wat altyd 'n manier vind om op te daag. Hulle bloeddruk word egter nooit opgejaag, het Agassi in die media gesê. Tesame met De Villiers kan jong Turke soos die Stitte, Zachary Porten, Winnen Matongo en Oliver Reed, die skramskakel Imad Kam, veelsidige voorspeler Connor Evans en loskakel Yuri Matee, die seisoen waarskynlik baie goeie blootstelling in die VRK te wag te wees. Die losvoorspelers Devin Fuller en Keke Morabe, wat onderskeidelik met 'n gebreekte heup en been buite aksie is, behoort ook teen Januarie weer vir die Stormers beskikbaar te wees. Porten, wat 21 jaar oud is, 'n voormalige junior Springbokkaptein, het vanjaar nog vir die Aatjies in die Varsity bekerreeks gespeel. Meer so aangesien 'n uitsonderlike generasie juniors, onder meer die Parel Gymnasium Center, Marcus Miller, reeds met die oog op die toekoms vir die span gekontrakteer is.
De Villiers het in die Stormers se laaste 2 wedstryde, die Ospreys en Scarlets, 3 gedruk, maar hy groter waarde daaraan om onkeerbare besit en terugstellig. 10 veranderinge en die posisionele skuif is immers aan die 15-tal aangerig, wat met 17-28 in Noord-Ierland in die VRK vasgeval het. Reinhard Ludwig, wat Nicolaas Jansen van Rensburg op slot vervang as die toerspan sy nuwe kaptein en lei die span môre aan in Galway teen Connacht. Die bokflank Marco van Staden het harde hout in die knie gekry en hy word deur Namak Gabak vervang. Die veteraan Willie Leroux vervang Devin Williams, wat op 'n duispierbesering teen Ulster opgedoen het op heel agter. JJ Tron gee ons 'n bykomende opsie agter in die leidstane en hy's lekker vinnig, het die afrigter gesê. Ons kon ook nie vir Jan Hendrik Wessels vir 'n tweede week agtereenvolgens uit die beginspan hou nie. David Kriel en Jan Saffertuin is die nuwe senterpaar in Kane Moody en Harold Foster se plek. Moody skuif van buite senter na regtervleuel, terwyl Keegan Johannes en Paul de Wet by Andre Pollard en Zak Burger as skakelpaar sal oorneem. Die Bulls se span bestaan uit Willie Leroux, Kane Moody, David Kriel, Jan Serfontein, Sebastian de Klerk, Keegan Johannes, Paul de Wet, Jandre Rudolph, J.D. John, Namat Kaba, Reinhard Ludwig kaptein, Kobus Wiese, Wilco Lou, Jan Hendrik Wessels, Aluto Tsakweni. Plaasvervangers is Johan Grobbelaar, Gerard Steenekamp, François Klopper, Nicolaas Jansen van Rensburg, Mpilo Gumedo, Ambrose Papier, Harold Foster en laastens Travino Jacobs. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Diana of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 2038, Polokwane 1533, Lephalale 2138, Mbombela 1432, Maikeng 1634, Pretoria 1935, Johannesburg 1831, Ermelo 39, Kalahari 1632, Gaborone 2237, Richards Bay 1620, Pietermaritzburg 1117, Durban 1522, Port St Johns 1423, Pongola 1922, Maputo 1824, Bethlehem 827, Bloemfontein 1127, Alawal Noord 923, Welkom 1429, Vryburg 1432, Kimberley 1428, Appington 1329, Prieska 1428, Springbok 929, Karasburg 1229, Keetmanshoop 1632, Mariental 2035, Alexanderbaai 1218, Brandvlei 926, Loederitsbaai 1331, Vredendal 928, Kaapstad 1218, Sutherland 221, George 1014, Jeffreys Bay 1017, Cabarra 717, Grafreinet 617, Kapogalas 1216, De Aar 924, Molteno 317, Beaufort West 721, laastens Oos-London 8 in die oggend, 17 grade Celsius in die middag. Ons markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R17.36 teenoor Amerikaanse dollar. Australiese dollar kos R11.28. Die euro kos R20.18. 'n pond verhandel teen R23.22. 'n yen kos 11 sent. Silwer se prys is $52.70 Amerikaanse sent. Platinum se prys is $1,658. Palladium se prys is $1,536. Goud per fyn ons is $4,198. Brent olie per vat is $62.39 Amerikaanse sent. Gedagte vir die dag: motivering is wat jou laat begin het. Dissipline sal jou aan die gang hou. Sukses sal altyd volg. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe. 'n Aangename dag word vir almal toegewens.